Die man is moeg van elke dag werk toe gaan terwyl sy vrou by die huis bly. Hy wens toe hard op, hy kan net een dag soos sy vrou leef. Net daar verskyn 'n engel en sê, ek hoor jy het 'n wens, wat presies wil jy hê? Toe antwoord die man, ek werk elke dag 8 ure en my vrou bly lekker by die huis. Ek wil ervaar wat sy deurmaak. Sal jy asseblief ons twee liggame vir een dag omruil? Goed so, sê die engel, ek maak so. Die volgende oggend word die man toe en die vrou se liggaam wakker. Hy staan op, hy maak ontbyt. Hy gemaak die kinders wakker, hy gee hulle kos en hy neem hulle skool toe. Terug van die skool af maak hy al die beddens op. Gaan bank toe, pak die skottelgoed weg, gooi die kat se sandkussie uit en gee al die honde kos. Toe is dit al 1 uur, hy haas huis toe om die wasgoed te was, te stofsuig en die kombuisvloer skoon te maak. Daarna gaan haal hy die kinders by die skool. Op pad terugkoop hy sommer brood en melk, hy gee hulle kos, hy doen saam met hulle huiswerk. En terwyl hy stryk, kyk hy met een oog TV. 16:30 begin hy die aartappels te skil. Hy maak 'n slaai, hy ontdooi die chops, want is amper aandete. Na ete word die skorrelgoed gewas, die kombuis word opgeruim, die wasgoed opgevou en die kinders gebad en in die bed gesit. 9 uur is hy poot uit. Hoewel daar nog baie werkies oor is, besluit hy uitgeput, hy gaan eerder bed toe, waar sy vrou nou in sy liggaam baie vryerig vir hom lê en wag. Iets waarvoor hy eintlik glad nie krag nou het nie, maar hy speel tog saam. Toe hy die volgende oggend wakker word, sê hy dadelik vir die engel, ek weet nie wat my besiel het om in my vrou se liggaam te wil lewe nie. Ek dink, asseblief verander ons net terug. Die engel sê toe vir hom, ek voel jy het jou les geleer, dis vir my goed so. Ek sal julle terug verander soos jy vra, maar jy sal 9 maande moet wag, want jy het gisteraand swanger geraak. So, Flippie het in 'n verskriklike konservatiewe huis groot geword. Hy was in 'n pastoriehuis en sy pa het vir hom gesê, jy kom nie naby 'n meisie nie. Hy was al op universiteit, dan dans hy 1 meter van die meisies af. En so gebeur het nou, hy sê vir sy pa, dis nou my huweliksnag vanaand en ek het nie idee wat om te doen nie. Hoe werk dit? Wat doen mens? En sy pa sê vir hom, ek gaan nou vir jou verduidelik. Jy gaan nou daar in die kamer aankom. Sy gaan 9 uit 10 gedaan wees. Dan tap jy nou vir haar 'n lekker skuinbad. Jy strooi die roosblare so af in die paadjie. Skink vir haar 'n glasie champagne. Sy gaan met 'n bittermooi pakkie daar uitkom. Dan lei jy haar na die bed toe. As sy nou by jou op die bed lê, dan vat jy jou wysvinger en jy gaan antikloksgewys om haar naaltjie. En jy sê, jy is my engel, ek het jou lief. En van daar af gaan jy sien, dinge gaan in 'n rigting ingaan. So gebeur het nou die aand, Linda kom in die kamer, sy is gedaan. Hy tap die bad, hy skink 'n glasie champagne, hy strooi die roosblare so in die paadjie tot by die bed. Sy kom daar uit en sy het 'n mooi pakkie aan. Hy lei haar tot by die bed, hy lê haar neer en hy vat sy wysvinger en hy sing, antikloksgewys gaan hy om haar naaltjie. Jy is my engel, ek het jou lief. Nou, Linda se hele lyf slaan nervvleis uit. Haai toontjies maak sulke feisies. Sy slaan haar naal so in haar vere duwy in en is net vere wat spat in haar kamer. En sy sê, gaan 'n bietjie laer, gaan 'n bietjie laer.
En Flippy sê, jy is my engel, ek het jou lief. Wel Flippy, so het die aand vir julle ook nou vanaand aangebreek. En ek hoop, jy sing beter as ek.